Ok, eienskappe van 3D voorwerpe, en ons begin hier so met die goed wat die graad 4's moet kan doen in kwartaal 2 en dan hersien in kwartaal 4, maar weer eens, as ek al elke keer sê, het hierdie nodig in graad 5 en 6 ook, so kyk hierdie maar deur. En julle, by die 3D vorms is die moeilikste ding, is om die prentjie te kan insien. Ok, ek verstaan dat allemaal wat na hierdie kyk, kan nie lekker sien wat het is nie. En die van julle wat dit kan sien, kan nie verstaan nie iemand as dit nie kan sien nie, maar dit is maar net hoe dit is met 3D vorme. En daarom is die maklikste manier om na actual voorwerpe te gaan kyk wat so lyk. So ek gaan 'n paar vir julle noem, en dan stel ek voor, jy staan op en jy gaan kyk na sulke voorwerpe, en jy probeer uitfigure watter sy is op daardie voorwerp. Nou oor die algemeen, as ons iets so teken, daai stippellyne beteken, as jy na 'n soliede voorwerp kyk, wat so lyk, dan gaan jy nie daai sye sien nie, of daai kante sien nie. En daarom teken ons hulle met stippellyne. Nou, wat belangrik is met 3D voorwerpe, is eintlik maar net om hulle te kan uitken. Daar is nie veel ander vrae wat gevra word nie, dan gaan vir jou vra hoeveel sye is daar, en dan gaan miskien vir jou vra wat se tipe vorme is bou hierdie vorm, bou hierdie voorwerp, en dis omtrent dit. So kom ons begin hierso deur net te kyk na die tipes vorme. Ok, so ons eerste vorm wat jy moet ken, is 'n reghoekige prisma. Ok, nou jylle het voorheen al hiermee te doen gekry, jylle het hulle bokse genoem. Dis belangrik om hierdie vorm te sy naam te onthou. Wat weet ons van hierdie vorm? Ons weet, eerstens, hy het 6 kante of 6 vlakke. Ons noem elke oppervlak 'n vlak. Ok, so hier is ons 1, 2, hier in die achterkant wat ons nie kan sien nie, is 3, daar heel achter wat ons ook nie kan sien nie, is 4, en dan bo is 5, en onder is 6. Nou, 'n reghoekige prisma, daar is baie vorme wat vir julle so gaan lyk, maar as wat julle al weet, kry ons reghoeke en ons kry vierkante, en later aan gaan julle ook leer van kubusse. Dit is ook 'n tipe prisma, en is ook 'n tipe reghoekige prisma, maar hy is vierkantig. Ok, nou, voorbeelde van reghoekige prismas. 'N boek, 'n mikrogolfoond. Ok, kom ons dink aan nog 'n paar. 'N boks, maar boks kan vierkantig ook wees, of 'n kubus ook wees. 'N yskas, 'n kas, 'n deur, 'n was, vierkantige was, of reghoekige prisma met waspak, almal is nie so nie, 'n plank. En dis nou net goed wat hier rondom my staan, hier soos 'n boksie waarin medisyne is, is 'n reghoekige prisma. My laptop, reghoekige prisma, jou selfoon, ok, jy het almal 'n selfoon, vat hom in jou hand, dis 'n reghoekige prisma. Ok, 'n reghoekige prisma, as jy nou gaan kyk, jy hoef net een sy te identifiseer wat 'n reghoek is, dan weet jy 'n reghoekige prisma. Solank as wat hy 6 sy het, is hy dan 'n reghoekige prisma. Ok, dit is 'n reghoekige prisma. Ons volgende een is 'n silinder. 'N silinder lyk so. Ok, 'n silinder het 'n sirkel bo en 'n sirkel aan die onderkant, en as hy nou dieselfde, soos dieselfde as die vorige een gelyk, dan sê jy so nou so 'n stippellyn daar gewees het. Want daarso is 'n sirkel of 'n geboë vlak wat ons nie kan sien nie. Ok, so hy het 'n sirkel bo, hy het 'n sirkel onder, en dan word die sirkels verbind met mekaar. En voorbeelde van dit is baie algemeen ook, blikkies, 'n koeldrank blikkie, kersen, hier rondom my staan 'n beker, hy is 'n reghoekige prisma, hier soos 'n rolletjie sellotape, ag nie reghoekige prisma nie, 'n silinder, rolletjie sellotape is 'n silinder. Ek het oorfoon nie so langs my, hulle lyk, oor my oore gaan, heeltemal, lyk omtrent soos 'n silinder. Hierso is 'n tub salf, dit is in die vorm van 'n silinder. Ok, die maklikste een, wat jy oral by jou sal hê, is jou blikkie coke, of die pen waarmee jy skryf. As jy nou nie na die punt self kyk en nou skerp is nie, as daai deel afgesny was, dan is dit 'n silinder. Ok, het 'n sirkel bo, het 'n sirkel onder, en hulle word met mekaar verbind. Jy het voorheen nie jou naam vir dit gehad nie, ons noem het, ek het sommer geskryf blikkies, want dit is die algemeenste voorbeeld wat jy gaan kry. Volgende vorm wat jy moet ken is 'n sfeer. Ok, sfeer ken jy as balle. Ok, dis enige bal-shaped voorwerp.
Behalwe een rugbybal natuurlijk, want een rugbybal lyk so. Nie soos een sfeer nie. Een sfeer is cirkelvormig. As jy hom direct van die kant af kyk, kan lyk hy net 'n cirkel. Maar hy is drie dimensies. Okay, 3D, drie dimensies. As dit 'n cirkel was, was hy net 2D. Dan noem ons hom 'n cirkel. Nou net voor ek aangaan na die volgende deel van hierdie video toe, wil ek net hierso noem. Weereens, soos by vorige grade, was het, ach, by die tweede, net soos by die tweede vorme was, is het belangrik om plat en geboe en albei type vlakke uit te kan ken. Nou, dit is belangrik as ons weereens, een reghoekige prisma word gebou uit vierkante en reghoeke of net reghoeke. En elke vlak is plat, soos een papier, hy is plat. Dit beteken, hy bestaan uit plat vlakke. Waaruit bestaan een sfeer? Daai deel is plat. Toe jy kyk hier nou na die rand in, jy kyk na die vlakke. Hierdie deel hierso is plat. As jy blikkie kook neersit, dan staan hy. Dit beteken hy is plat. Maar hierdie deel hier is rond. As jy blikkie kook op sy kant neersit en jy stamp hom, dan rol hy. Dit beteken dis 'n geboë vlak. So 'n silinder bestaan uit plat vlakke en geboë vlakke. 'N reghoekige prisma bestaan slegs uit plat vlakke. Maak nie saak op watse sy jy hom neersit nie, as jy hom stamp, dan gaan hy skuif oor die tafel. Jy gaan later meer daarmee te doen kry, maar onthou dit sommer. Die belangrikste verskil tussen plat vlakke en geboë vlakke is dat 'n geboë vlak rol en 'n plat vlak skuif. 'N blikkie kook wat regop staan, as jy hom met jou vinger stoot, dan skuif hy oor die tafel. Ek weet nie of jy dit kan hoor nie, maar ek skuif nou 'n silinder hier oor die tafel. Dalk hopelik hoor jy dit. En hy skuif. As ek hom sy sy sit, en dit gaan nou nie hoor nie, en ek stamp hom, dan rol hy. Ok, wat doen 'n sfeer? Dis 'n bal. As jy 'n bal neersit langs jou en jy stamp hom, dan gaan hy rol. Maak nie saak hoe jy hom neersit nie. Met ander woorde, 'n sfeer het slegs geboë vlakke. Uit een vlak, dis 'n geboë vlak. 'N silinder het twee plat vlakke en een geboë vlak. Hierso is sy geboë vlak. Hierso is een, twee plat vlakke. 'N reghoekige prisma het 1, 2, 3, 4, 5, 6 plat vlakke. Raai, daar is nog twee forme wat jy moet ken. Die een is 'n keel. 'N keel lyk so. En voorbeelde van 'n keel, kom ons sien net daai deeltjie daar af. Is 'n trechter, met ander woorde, as jy pa per ongeluk of jy ma vergeet het om petrol in die kar te gooi en moet hom met 'n kan ingooi, dan sit jy 'n trechter in. Trechter is in die vorm van 'n keel. 'N roomys se cone, onthou 'n cone is 'n keel in Engels. So 'n roomys cone is die vorm van 'n keel. Die wikkies wat jy opsit by iemand se verjaarsdag is 'n keel. Die keels, jou pa sal altyd sê as jy in die pad, as jy ry en ons is 'n padblokkade of 'n ding. Die keels in die pad. Ok, dis die vorm van 'n keel. 'N ander algemene vorm wat jy baie mee te doen kry is 'n reënmeter. Ok, 'n reënmeter is in die vorm van 'n keel. Wat se tipe vlakke het 'n keel? Hier aan die onderkant het hy 'n plat sirkel. Nou, wat beteken hy het een plat vlak. Maar, hierdie ding hier is geboë. As ek hom op hierdie plat vlak sit, dan skuif hy. As ek hom dwars sit en ek stamp hom, dan rol hy. Rol in die reguit en rol in sirkels, maar dan rol hy. So hy het een plat vlak en hy het een geboë vlak. En die laaste vorm waarna ons gaan kyk is vierkant gebaseerde piramides. Hoe kon ons iets 'n vierkant gebaseerde piramide? Want hierdie onderste vlak is 'n vierkant. Maar ons kry ander tipe piramides ook. Daai vlak hoef nie 'n vierkant te wees nie. Vir nou kyk ons net na vierkant gebaseerde piramides. Wat 'n piramide, wat beteken as iets 'n piramide is, wat dit beteken, is hy het 'n baie spesifieke vorm vir sy basis. Soos die piramides, die regte piramides. Hy het 'n vierkantige basis in die onderkant. En van die sye van daai vierkantige basis, of wat ook al basis ons het, het ons driehoeke, altyd driehoeke.
wat na 'n punt toe gaan. Daai punt daar. As hierdie vorm nie 'n vierkant was nie, wat jy in graad 5 en 6 en so meer te doen gaan kry, dan is dit nog steeds driehoeke hierso. Maar hulle is dan net meer of minder, of nou as 'n driehoek onder is of 'n vyfhoek of 'n seshoek, dan word hulle net minder. Voorbeelde is maar die piramides is altyd die algemeenste voorbeeld. Ons was in December 2019 daar, om daarna te gaan kyk, is massive and impressive, en dit is die beste voorbeeld van waar jy piramides sal sien in regte lewe. Maar 'n ander voorbeeld is, as jy na jou huis se dak kyk, dit is ook in die vorm van 'n piramide, gewoonlik, nie altyd nie. Iets soos die Eiffel Tower, ook min of meer 'n piramide, so dis waar ons dit sien. Wat se tipe vlakke het hy? In die onderkant het hy 'n vierkant, dis 'n plat vlak. Hierdie driehoek is plat, daai driehoek is plat, daai driehoek is plat en daai driehoek is plat. En let op, in die onderkant het ons 'n vierkant. Hoeveel driehoeke het ons? 4. Want ons het 'n driehoek op elke een van die vierkant se kante. OK, so hy het 4 driehoeke, al 4 driehoeke is ook plat. Maak ons ook hoekom neer sit nie, hy gaan altyd op 'n plat oppervlakte lê. As ek hom stoot, gaan hy altyd skuif. Met ander woorde, hy het 5 plat vlakke. Dis 4 driehoeke en 1 vierkant wat sy 5 plat vlakke vorm. Ek julle dan laastens, en hierdie is baie belangrik vir al die grade ook, is, dit is belangrik dat jy die vorms wat so 'n voorwerp maak, kan uitken. So ek het hierso die 5 voorwerpe waarna ons nou net gekyk het, gaan weer kom neersit, jammer is 'n bietjie skeef, en ons wil nou gaan sien wat se vorms maak dat ons hierdie voorwerpe kan kry. So as ons eerstens kyk na die silinder, wat ek sommer in groen gaan doen, omdat hy in groen was, ons weet hy lyk so. Die eerste vorm, bo en onder, is sirkels. En ons 2 van hulle. Nou, wat se vorm is hierdie? Dit is 'n reghoek. Nou ek weet, as jy so na hierdie vorm kyk, kan jy dit nie noodwendig sien nie, maar 'n maklike manier om 'n silinder voor te stel, is vat 'n papier wat iewers op jou tafel lê. En vat die een kant en vou hom om na die ander kant toe, sonder om die papier te vorm, sodat jou papier soos 'n blikkie lyk. En dan vou jy, dan sien jy bo, het jy 'n sirkel, en onder het jy 'n sirkel. Ek weet nie of julle kan hoor nie, maar ek is besig om hierdie te doen met 'n papier. Bo het jy 'n sirkel en onder het jy 'n sirkel. As ek die papier weer oopvou, wat se vorm het ek? Ek het 'n reghoek. OK, met ander woorde, jy sien ook as jy die papier vou dat die boonste sirkel en die onderste sirkel oop is. Maar in 'n silinder, praat ons nou gewoonlik as 'n vorm soos hierdie kyk, dat hy toe moet wees. So jy sit 'n sirkel bo, jy sit 'n sirkel onder, daar's 2 sirkels, en hierdie geboë vlak is 'n reghoek wat gebuig is. Dis 'n geboë reghoek. Dan as ons kyk na die vierkantige basis piramide, dan het ons klaar gesê, onder het jy 'n vierkant, ek meen dis in die naam. En 'n vierkant het 4 sye, wat beteken daar's 4 driehoeke wat die res van die vorm opmaak. OK, 'n keel, al wat jy moet weet van 'n keel, is dat sy onderste vlak is 'n sirkel. OK, hierdie vlak hier is nie soos by 'n silinder reghoek of 'n ding nie. Dit is 'n snaakse vorm wat so lyk. Nie 'n vorm wat jy hoef te ken nie. 'n Reghoekige prisma het 6 maal reghoeke of hy 2 maal vierkante en 4 maal reghoeke. OK. Ons kyk ons na verskillende vorms, daar's 'n reghoek, daar's 'n reghoek, hier agter is 'n reghoek. En ons weet uit 6 in totaal. En dan gaan definitief altyd gaan 2 van hulle, 2 van hulle en 2 van hulle almal dieselfde wees. So in hierdie geval is hierdie een dieselfde as daai een. Hierdie een is dieselfde as daai een. En hierdie een hierbo is dieselfde as daai een daaronder. OK, jy hoef nie te bekommer oor 'n sirkel nie, want of 'n nie 'n sirkel nie, groot fout, vir 'n sfeer nie, want vir 'n sfeer hoef ons nie die vorm te ken nie. Right, ons kom nou by die graad 5 deel van die werk. En soos jy kan sien, het ek die opskrif sommer genoem kubus en prisma.
En die reden hoekom ek dit gedoen het, is dis die enigste twee afdelings wat niet is vir graad 5. Nou, om 'n kubus te verstaan, moet ons eerst teruggaan na reghoekige prismas toe. Een reghoekige prisma lyk so. Ek het 6 sye, en al 6 sye is verskillende groottes. Mens kan ook 'n vorm kry wat so lyk. Daar het ons 'n vierkant, en daar het ons verskillende reghoeke, met ander is 'n vierkant voor en 'n vierkant agter. Met 'n kubus is al 6 sye, daar was ons 6 sye, 1, 2, 3, dit is die 3 wat ons kan sien. Dan aan die achterkant is daar 4, 5 en die basis waarop ons staan is 6. Wat is 'n algemene voorbeeld van 'n kubus? Voorbeeld van 'n kubus, die maklikste voorbeeld is 'n dobbelsteentjie. 'N dobbelsteentjie is altyd 'n kubus. Hoekom moet 'n kubus wees? Want as al vier sy sy nie presies ewe groot is nie, dan het hy 'n groter kans om op een of ander sy te land. Maar as almal ewe groot is, dan is al 6 ewe kansige geleenthede om op al 6 sye te land. Okay, so vat 'n dobbelsteentjie in jou hand, rol hom rond en besef 1, dat elke rand van die dobbelsteentjie is precies ewe lank. Dit beteken, dis 'n kubus. As al die rande ewe lank is, dan kyk ons na 'n kubus. Dit beteken ook, as ons kyk na hierdie vlak, daai vlak is net so groot soos daai vlak. Nee, dit het nog nie te veel te doen gekry met oppervlakte nie, maar dit beteken daai oppervlaktes is almal dieselfde. Nou, dit is baie belangrik om te kan onderskei tussen 'n kubus en reghoekige prismas. Ok, dit is een van die goed wat hulle vir julle gaan vra, julle moet dit maar weet. Dan is dit ook dieselfde as met al die ander grade, met graad 4 se ander vorms belangrik om te verstaan dat jy die hoeke kan gaan tel. Daar is 8 hoeke. As jy die rande tel, dan is daar 12 van hulle. Ok, so ons moet die rande, die hoeke en, maar eindelijk in graad 5 meer belangrik, net die vlakke gaan tel. En daar so is 6 van hulle. Ok, so makkelijk genoeg, dit is net 'n vorm soos al die ander, behalwe al sy vlakke is plat en daar is 6 vierkante. Weer eens, is makkelijk om te onthou dat 'n kubus 6 vierkante het, solank wat jy onthou, dis 'n dobbelsteentjie. Jy weet, 'n dobbelsteentjie het net 6 kante, hoekom? Of 6 vlakke, hoekom? Want hulle is genommer, 1 tot 6. Ok, sy behoort nie te moeilik te wees om te onthou nie. Die tweede ding wat jy moet kan doen in graad 5 is prismas. Nou, so wat ek nou net hier genoem het, het ons alreeds te doen gehad met prismas. Reghoekige prismas. Maar ons kry verskillende type prismas. In teendeel, ons kry twee hooftypes forme waarmee jy te doen kry. Ons kry prismas en ons kry piramides. Nou, vroeger in hierdie video het ons gekyk na 'n vierkantige basis piramide. Die basis was 'n vierkant en daar was driehoek wat boontoe gegaan het. Nou, die verskil tussen 'n prisma en 'n piramide is dat 'n piramide het aan die onderkant 'n vorm, soos 'n vierkant, en dan van daai vierkant af, van elke sy af, is daar 'n driehoek wat na 'n punt toe gaan. Vir 'n prisma het ons presies dieselfde, aan die onderkant ons 'n vorm, dit kan enige vorm wees, maar van daai sye af gaan daar reghoekige vorms na die ander kant toe waar die ander oppervlakte presies dieselfde as die basisoppervlakte is. So as hierdie 'n vierkant is, dan is daai ook 'n vierkant. As hierdie 'n reghoek is, dan is daai ook 'n reghoek. En nou het jy dit te doen gehad met reghoekige prismas, maar nou is dit belangrik om te besef dat ons kry driehoekige prismas, ons kry vyfhoekige prismas, ons kry seshoekige prismas, ons kry 8-hoekige prismas, ons kry 100-hoekige prismas. Ok, en hoe benoem ons hulle? Vir 'n reghoekige prisma het ons gesê, daar is 'n reghoek, so dis 'n reghoekige prisma. 'n Driehoekige prisma is 'n driehoek, en daar so is reghoeke wat van al sy sye afgaan, om presies daai selfde driehoek weer hierbo ook te vorm.
vijfhoekige prisma's, wat ons hier so sien, is een vijfhoek. En van elke sy af gaan daar een reghoek. Hier so gaan ook een reghoek, en gaan dit een reghoeklijn wees. En boven vorm ons precies diezelfde vijfhoek als wat ons onder gaat. En dit noem ons een vijfhoekige prisma of een pentagonale prisma. Een seshoekige prisma of een hexagonale prisma. En in graad 7, ach in graad 6, een achthoekige prisma of een octagonale prisma. Jy het in graad 5 reeds te doen gekry met heptagone. Ons kan een prisma kry waarvan die basis 7 hoeke het. En dan vorm ons een prisma van daaraf. En dan die boot ons weer dieselfde 7 hoek. En dan noem ons om een heptagonale prisma. Kyk julle, en dit is al wat julle moet kan doen extra in graad 5. En weer eens onthou, daar gaan veel gevra word om die vlakke te tel. Dit word nou belangriker, nadat ons begin te doen kry met meer prismas. So met een prisma is daar een makkelike methode, as jy nie die prentjie so mooi kan sien, om die vlakke te kan gaan bereken. Kyk, ons weet, ons het die basis in die onderkant. En ons raai selfde basis in die bokant. So dit is 2. Plus die aantal sye van die basis. So as dit een heptagonale is, met andere woorde, dit is een 7 hoek, want hy 7 sye. So dit beteken daar 7 reghoeke wat vorm om die prisma te voltooi. So hy het 9 sye. 'N driehoekige prisma het hoeveel sye? Hy het die basis onder en die basis bo, so daar is 2. Daar is reghoek daar, reghoek daar en reghoek daar. So, hy het 3 sye, 1, 2, 3, ons plus 3. Vir reghoekige prisma, 6. Hy het die basis en 1, 2, 3, 4. Met ander die aantal sye, plus ons by daai 2. En so kan ons dieselfde doen met al die vorme. Ok, en dan gaan ons oor na graad 6 toe. En by julle het ek geskryf piramides en nette ensovoorts. Die rede hoekom ek het geskryf het is piramides is wat nou nie bykom, nette is wat rarig nie bykom, want julle het al voorheen na nette gekyk, maar hulle hoef hulle nie te gebruik het in toetse, of het word nie hulle gevra in toetse nie, en dan is ook 1 of 2 extra klein goedjies wat nog verder bykom. So die eerste ding waar ons wil kyk is piramides. Ons het nou net gekyk na prismas in graad 5, en ons het gesê dat mens kry 2 types vorme waarmee jy dit te doen gaan kry. Behalwe as ons nou kyk na keels en sfeers, uitsondering vorme. Maar die 2 hooftypes is piramides en sfere. Piramides en prismas. Nou, 'n prisma, net 'n vinnige recap, het jy 'n basisvorm se vierkant, en die bo het jy weer precies daai selfde basisvorm. En hierdie 2 basisvorme word verbind met reghoeke. Daar is 'n reghoek, daar is 'n reghoek, daar is 'n reghoek, en daar is 'n reghoek. Met piramides het julle reeds te doen gekry met 'n vierkantige piramide. 'n vierkantige piramide het 'n basis onder en hy het 'n punt bo. Hy het nie weer daai selfde basis hierbo soos by 'n prisma nie. Hy het net 'n punt. En vanaf die basis vorm ons driehoeke met al die sye om by daai punt uit te kom. En so kan ons nou hierdie basisvorm gaan verander. Kyk, daai vorm kan, soos met prismas, enigiets wees. Ons kan 'n driehoek onder gaan sit, ons kan 'n vierkant onder sit, ons kan 'n reghoek onder sit, ons kan 'n pentagoon of 'n vyfhoek onder sit, ons kan 'n heksagoon of 'n seshoek onder sit, of ons kan 'n oktagoon, 'n agthoek onder sit. Ons kan ook 'n nonagoon en 'n dekagoon en 'n enige goon wat ons aan kan dink, kan ons onder sit, en almal het dieselfde eienskap. Van elke sy af vorm ons 'n driehoek na 'n punt toe. As jy 'n driehoek vorm na die punt toe, dan noem ons dit 'n piramide. En wat ons gaan sê is 'n vierkant gebaseerde piramide of 'n driehoekige piramide, 'n reghoekige piramide, 'n pentagonale piramide, 'n heksagonale piramide, 'n oktagonale piramide.
Nou, ek het voorheen, want het is weer eens belangrijk, soos in elke graad, om die vlakke te kan gaan tel. En by graad 5 het ek vir hulle gesê, vir 'n prisma, weet ons het die basis onder en ons het die basis bo. So ons het 2 plus die aantal sye, want elke sy het 'n reghoek wat na die ander basis toe gaan. So by 'n vierkant was dit plus 4. Nou by 'n piramide is die metode baie dieselfde, behalwe ons het net 1 basis, want bo het ons net 'n hoek. So dis net 1 basis plus die aantal sye van die basis. So as die basis 'n vierkant is, plus 4. As die basis 'n pentagoon is, plus 5. As die basis 'n heksagoon is, plus 6. Ok, so hoe benoem ons hulle? 'N driehoekige piramide, maar hy het ook 'n ander naam. Ons noem hom 'n viervlak ook. Ok, want hy het 4 vlakke. 1, 2, 3 en aan die agterkant is hom nog 1, 4. Maar vir die res noem ons hulle, wat ook al hulle basis is, piramide. So 'n vierkantige piramide, 'n reghoekige piramide, 'n pentagonale piramide, 'n heksagonale piramide en 'n oktagonale piramide. En jy kry ook natuurlik heptagonale piramide wat julle ook moet ken. Ok, want julle moet kan doen van driehoek tot by okta. Ok, en dit is al wat jy hoef te weet van piramides. Wat ook bykom, hierso onder ens, vir graad 6, is jylle moet die kante of die rande en die hoekpunte ook tel. Ok, so tot en met graad 5 toe het jylle meestal net gevra om die vlakke te tel. En nou moet jylle die hoekpunte en die rande ook gaan tel. Ok, so die aantal rande of vlakke vir 'n piramide baie spesifiek is dieselfde as vir die vlakke. Ok, met ander woord, as ons 'n vierkantige piramide het, want ons 1, 2, 3, 4 hoeke, en hulle allemaal gaan na die 1 hoek daarbo toe, 5 hoeke. Ok, so dis die basis wat 4 hoeke het, plus die 1 wat bo is wat 5 is. En so dieselfde vir al die ander piramides. Vir 'n prisma vat jy die basisvorm. Hoeveel hoeke het hy? 4, jy maal dit met 2, want jy het presies daai 4 hoeke weer in die onderkant en jy het nie nog hoeke nie. OK, en dit werk vir alle prismas so, of nou pentagonaal, heksagonaal, oktagonaal, heptagonaal is. Dit is die aantal hoeke wat in die basis is maal met 2. Met ander woorde, 'n reghoekige prisma of 'n kubus het 8 hoeke. 'n Pentagonale kubus het 5 maal 2 wat 10 hoeke is. 'N heksagonale prisma het 6 hoeke maal 2 wat 12 hoeke is. Okta 8 maal 2 wat 16 is. Dan moet ons ook die rande gaan tel. En vir die rande gaan ons sien, as ons hierdie vorm kyk, hy het 1, nou as ek dit aanker pen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, so met ander woorde, 'n piramide het die aantal sye van die basis maal 2. As ons kyk na 'n vyfhoek of 'n pentagonale piramide, hoeveel sye is hier? 1, 2, 3, 4, 5, en, of rande liewer, en daar is ons 1 van elke hoek af, 1, 2, 3, 4, 5, so daar is 10. En wanneer ons kyk na die aantal rande vir 'n prisma, dan is dit die aantal sye van die basis maal 3. Hoekom? Want is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So dis die basisse aantal sye, plus die ander basisse aantal sye, plus al die rande wat daai hoeke verbind met mekaar. Ok, nou jy kan hierdie paar reëls wat ek nou vir jou genoem het, gaan leer uit jou kop uit, en dan weet jy hoe enige vormsin te gaan uitwerk, of jy kan almal wat jy moet ken net gaan onthou. Of jy kan die prentjies probeer insien en het elke keer tel. Ok, so jy kan enige van die metodes gebruik om dit te doen. Ek sal altyd voor, beste manier om dit te doen is om dit te fisies te gaan tel op die prentjies, en die rede hoekom dit die beste is, want dit beteken jy kan die prentjie insien. As jy nie 'n prentjie kan insien nie, dan word hierdie werk baie moeilik, en dit word al hoe moeiliker, want later begin jy meer hiermee te doen kry. Ok, en dan die laaste ding wat jy gaan doen. Ek wil net so vinnig noem, ek gaan nou net te kyk, maar daar sal is ook, wat jy klaswerk wat jy gaan doen, is om die raamwerke te bou. Met ander woorde, as jy 'n kubus moet bou, dan gaan jy strooitjies gebruik, jy gaan daar strooitjies sit, jy gaan hom met daai strooitjie verbind, met daai strooitjie verbind, met daai strooitjie verbind,
Jy gaan daar 'n strootjie sit, daar 'n strootjie sit, daar 'n strootjie sit en daar 'n strootjie sit en daar en daar en daar en daar. Nou jy is welkom as jy strootjies of tannestokkies of selfs stukkies noedels het om daarmee te gaan speel, net om die vorms bietjie te sien hoe hulle rande werk, want dit gee jou baie insig oor die hoeke en die rande. Want jy het natuurlik nou al reeds baie te doen gehad met die vlakke van graad 4 af, om net so bietjie meer insig te kry oor die res. Dit is wat ek op 'n video vir julle kan verduidelik nie. So, as julle lus is, sou ek voorstel julle gaan speel 'n bietjie daarmee by die huis, vra jou ma of jou pa om jou sommer te help. En dan gee dit help jy net om bietjie beter die prentjies in te sien. Ek en dit bring ons laasens by nette. Wat is 'n net? As ek 'n vorm vat, 'n 3D vorm of voorwerp, soos 'n kubus, en ek vou hom uit. Ons het klaar kubus bestaan uit 6 vierkante. Dit beteken ek kan hom oopvou, sodat as ek op papier hierdie prentjie teken en ek vou oral op die lyntjies wat ek geteken het, dan gaan ek 'n kubus kry. So ek gaan hierso die kubus sommer gebruik as die voorbeeld. So hierdie was 'n vraag gewees. Hulle het vir jou gesê daar's ons 'n voorwerp. Watter een van hierdie 3 is sy net? OK, so ek gaan die kubus gaan gebruik as 'n voorbeeld. Sy net lyk so. As ek nou daai vorm gaan kyk, en die beste sal wees vir julle om hierdie te gaan teken presies wat ek nou geteken het en uit te knip. Dan vou jy hom hier. Jy vou hom daar, vou hom daar, vou hom daar en vou hom daar. Dan gaan jy sien dat hierdie deel vou in soontoe en daai deel vou in soontoe. Hierdie een vou op en daai een vou in soontoe. So wat basies gebeur is as ek hierdie een en hierdie een gevou het, dan is hierdie nou my basis. My basis lê daar. Ek het nou 3 van hulle gevou. Kom ons maak hulle verskillende kleure. Ek het daai een gevou. Dan weer hy staan nou daar so. Ek het hierdie een gevou. Hy staan nou daar so. Ek het hierdie een gevou. Hy staan nou daar so. Hierdie 2 het ek nou nog nie gevou nie. Hierdie 2. So hulle lê nou daar. As ek hulle vou, waar gaan hierdie een kom lê? Hy gaan hier kom lê. En hierdie boonsteen staan nou daar. As ek hom dan weer vou, dan gaan hy daar. En dan het ek skielik 'n toekubus. Dan het ek 'n vorm wat so lyk. Okay, so net is wat 'n voorwerp is wanneer hy oop gevou word. So ons weet nou daai is die kubus. Kom ons gaan kyk wat die ander 2 is wat hulle nie vir ons gegee het nie. As ons nou hierdie een gaan kyk. Ons sien ons het 'n vierkant. En ons het 4 driehoeke. Dit behoort klaar vir jou te sê wat dit is, sonder dat jy kan uitfigure wat dit is. Maar al wat ons gaan doen is ons vou hierdie driehoek na hierdie hoekie toe. Selfs met daai en selfs met daai en selfs met daai. Met ander ons bring hierdie punt soontoe, daai punt soontoe, daai punt soontoe en daai punt soontoe en skielik het ons 'n vierkantige piramide. So hierdie een lyk so. Wat 'n snaakse vorm is dit? Weereens, ek sien 'n reghoek en 2 sirkels. Volgens het daai vorm gesien iewers in graad 4. Dit is 'n silinder. As ek hierdie reghoek, as dit op papier was en ek buig hom, dan gaan hy so lê. Maar hierdie boonste deel en onderste deel gaan oop wees en daarom het ons 2 sirkeltjies daar. Sodat hulle daai deel en die onderste deel kan toemaak. As ek na hierdie vorm hier kyk, ook 'n voorbeeld wat ek gebruik het in die video, as jy hierdie deel toevou, dan lyk hy so. Presies amper wat hy daar lyk, waar hy 3-dimensioneel. En hieronder is 'n gat. En daarom is daar 'n sirkeltjie sodat ek daai gat kan toemaak. Hierdie vorm het ons net hierbo gesien. Ons het gesê dit is 'n silinder. Hierdie vorm, weer eens, wat sien ek? Ek sien 'n basisvorm en ek sien 'n klomp driehoeke. Hoeveel driehoeke sien ek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Met ander woorde, dit is 'n heksagonale piramide. Hy lê akteker onder net skeef. Maar daar sou so lyk. 'N heksagonale piramide. Hierdie vorm, wat is dit? 'N reghoekige prisma. OK, en daarsou is hy. Hy lyk presies soos 'n kubus, behalwe hy is net vierkante nie. As ek daai vou, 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 invou, invou en invou, dan kom ek by hierdie vorm uit.
Wat se vorm het ek hier? Ek sien ek het 2 driehoeke en 3 reghoeke. Met ander woord, ek het 2 basisse en 3 reghoeke. My punte kon nie by mekaar uit nie, maar 'n driehoekige prisma. Hierdie vorm klaar gesien, ons het hom daar ook gehad. Hier sit ons om weer, en ons weet nou dat dit is met ander woorde die regte antwoord hierso. Dit is 'n vierkantige piramide. Hierdie vorm hierso, ons het hom klaar gehad daar, dit is 'n kubus. Hierdie vorm hierso, ons het net gehad hier, en ek het hom hier vir julle gaan teken, dit is 'n driehoekige prisma. Hierdie vorm hierso, nou net daar gehad, nou net daar geteken, dit is die driehoekige prisma, dit is sy antwoord. Hierdie vorm reeds gehad, dit is 'n vierkantige piramide. Dan hierdie vorm. Wat sien ons daar? Ek sien 'n 5 of 'n 6 hoek en nog 'n 6 hoek. En ek sien 1 2 3 4 5 6 reghoeke. 2 basisse met 6 reghoeke. Hoek met 6 reghoeke. Dit sê vir my 6 hoek 6 hoek. Die sye word verbind met 6 reghoeke en dit gee vir my 'n heksagonale prisma. 2 van dieselfde basisse verbind met 'n klomp reghoeke. 'n Heksagonale prisma of 'n 6-hoekige prisma. Ok julle, dit is al wat julle moet kan doen in graad 6, vinnige recap wat nie bygekom het was julle het 4 vlakke gekry wat 'n driehoekige piramide is en ander forme van piramides. So jy moet nou weet wat 'n piramide is, hoe hy werk en jy moet weet dat die belangrikste ding van 'n piramide is om te kyk na sy basis. Dan is het belangrik dat julle nette moet kan gebruik. Hulle gaan vir julle 'n paar vrae hiervoor gee, so om die nette te kan uitken. Ek sal regtig voorgaan na jou maal toe vra vir my asseblief te help ons 'n paar nette vir jou te teken of uit te print. Julle sal dit maklik op die internet kry. Print 'n paar uit, vou hulle sodat julle kan sien hoe die net die prentjie maak. Jy moet die net by 'n voorwerp kan pas, presies soos hulle net gedoen het. En dan wat ekstra bykom is in graad 4 en 5 tel julle meestal net die vlakke van voorwerpe. Maar nou tel julle ook die hoekpunte en die kante of die rande. OK, en verder geld al die ander goed wat jy moet kan doen in graad 4 tot 5 vir julle ook. OK, jy moet weet is die sye gebo of reguit of plat. Uit hoeveel sye bestaan hy, uit hoeveel vlakke bestaan hy, ensovoorts. Ok, julle dis dan dit vir die eienskappe van 3D voorwerpe.